Aanklag 1, lewenslange gevangenisstraf. Ke life mo molatong wa ntlha. Aanklag 2, 10 jaar gevangenisstraf. Mo molatong wa bobedi dijara tse 10 ka mogare, ke molato santse le molatofadi wa ntlha. Aanklagtes 3, 4, 5 en 6 saamgeneem, lewenslange gevangenisstraf. Dikotlo tse ding tsela tse di kopantsweng jalo di tsewa jaaka e le nngwe, ke life ka mogare. Aanklag 7, 15 jaar gevangenisstraf. Mo molatong wa bosupa ke 15 years ka mogare. Hy verdien wat vandag aan hom toegesê is met hierdie uitspraak. Ter wille van my kind. Ek het daar gesit en ek is al daai vernederende vrae geantwoord. Ek is oor 'n termyn van 18 maande was ek gegooi met beskuldigings, verwyte. Ek het net geklou in my geloof en gestaan by my verklaring en gesê, ek en die Here weet wat daai dag gebeur het en niks gaan my wegvat van daai verklaring van my nie. Ek wil net een iets sê. Liewe Jesus het vir ons elkeen op hierdie aarde met 'n doel gesit. En mishandeling is definitief nie een van sy doele nie. Gelukkig kan ek vanmiddag vir my kind se graf stop en 'n diep gesprek met hom hê en sê, Boeta, geregtigheid het geseëvier. Maar dis bly hy het so lank gekry. Ja? Ja, daar ja.